Frozen real fruit ice cream rolls. Hierdie goed is so gesond en vol vrugte tot Tim Noakes het dit goedgekeur. Hy gaan dit in sy nuwe boek publiseer. Al wat jy moet doen is om dit te geniet. Hierdie wat julle nou sien is nie tradisionele real fruit ice cream nie. Ek wys dit hier vir julle op 'n foto. Real fruit ice cream is 'n groot ding hier in Nieu-Seeland. Dit is 'n gunsteling veral in die somer, maar die mense eet dit reg deur die jaar. Die proses is eintlik baie eenvoudig. Hy maak die vrugte en die roomys saam fyn en plat op 'n ysterplaat wat gevries en dan skraap hy dit in sulke rolletjies en bedien dit dan op 'n bord. En die lekkerste deel kom nou. Wat is roomys dan nou sonder 'n knypie room? Dit is mos uiteraard 'n Banting resep. Geniet dit, julle, en kom probeer dit hier in Nieu-Seeland.